En ek wil jy moet vanoggend net iets van Paulus ingesteldheid hoor. Hoor net bietjie sy attitude en dis die gebed van my hart dat hierdie gesindheid en ingesteldheid ook joune sal word vanmôre dat jy sal opstaan soos Paulus ons sal sê. Luister, dis my gesindheid teenoor hierdie stryd wat in my voet vanmôre. Paulus sê ek gryp daarna en ek jaag daarna om dit te verkry. In vers 14 strek hy homself uit na die dinge wat voor hom lê. Alles woorde wat dui op die besef dat dit nie van self gebeur nie. Dit verg iets van Paulus en ook van jou en my. En daarom sê Paulus, omdat ek deur Christus gegryp is, werp ek alles in die stryd. Galasiërs 5 vers 24 tot 25 sê. Hy stel dit mooi, hy sê, 'n mens wat in Christus behoort, het die sondige menslike natuur met al sy drange en al sy begeertes teen die kruis vasgespijker om daar te sterwe. Vers 25, hy sê, maar die Heilige Gees het ons 'n nuwe lewe gegee. Ons moet hom dan ook toelaat om ons te lei in alles wat ons doen.